Die Grootpaspan het onlangs saam met Nettafim se so kundiges op 'n sitrusplaas in Stellenbosch omgewing gaan kuier, waar Chris Malan ons vertel het oor die gebruik van druipersproeiing in sitrusboorde. Nettafim, grow more with less. Ons is vandag weer by Nettafim. Uh, ons het in die verlede reeds gepraat in vorige sessies oor ehm um, waar druipersproeiing vandaan kom as ook die voordele wat dit inhou. Vandaag staan we hier in Stellenbos bij Citrusboord en ons gaan verdere praktische aspecten van zo'n uh, so besproeingsontwikkeling hanteren, wat het bij ons. Verschillende specialisten worden gewoonlijk betrekt vanaf die gewas tot die gronden, tot besproeiing en bemesting, zodat uh, degelijke beplanning gedaan kan worden, want de boord moet langtermijn kan produceren. Daar moet besluit word watter kultivar se ons gaan plant. Boomrye wyte as paserings. Um, ehm in ten opsigte van die gronde sal gronde gewoonlik deur grondkundiges geklassifiseer word. Vanuit 'n grondfisiese oogpunt moet ons weet hoe ons die grond gaan voorberei as ook chemiese regstellings wat gedoen gaan word. Ten opsigte van besproeiing word 'n opmeting gedoen. 'n um, en 'n kontuurkaart saamgestel um, wat dan gebruik word om die besproeiingstelsel te beplan. Al hierdie dinge moet uiteindelik bymekaar kom om so ontwikkeling te kan doen, um, om langtermyn produksie te verseker. Gewoonlik een van die eerste vrae wat gevra word is hoeveel drippers en watse drippers ons moet gebruik. Verboorde is dit belangrik dat die drippers lank moet hou, so ons gebruik dikwaan drupplyne met druppassers met groot vloeipaaie om langs te kanaal. Ons sal gebruik ons 2 en selfs meer drupplyne al bome wat wyd gespasieer is. Ten opsig daarvan drupperspassiering kies ons die druppers dat hulle 'n nat strook op die boomry benat aan beide kante van die boom. Die lewering van die druppers word aangepas by die grondtipe. Hulle moet aan die boom se waterbehoefte kan voorsien as ook aan die besproeiingsontwerp en die stelsel kan inpas. Met drupsproeiing sien ons nie die water nie, maar ons moet tog weet hoe gereeld en hoeveel water om te gee. Ons noem dit besproeiingsskedulering. Daar is 'n integrasie tussen die boom se blaaroppervlak, as ook die klimaat wat die verdampingsaanvraag bepaal, as ook die grondtipe Wat bepaal, wat bepaal hoeveel water die grond kan hou as ook die tempo waarteen die besproeiingsstelsel die water toedien. Al hierdie komponente word geïntegreer om te bepaal wat die boom se waterverbruik is. Deesdae is ons gelukkig dat ons konteneer water meet, grondwater meet apparate het wat kan gebruik word om 'n prentjie te vorm van wat onder die grond ingaan sodat ons kan weet hoe om hoe en wanneer om te besproei. 'n Voorvereiste vir voor suksesvolle druibesproeiing op sitrusboorde of op baie al die boorde is om opgelosde voedingsstowwe deur die druppers toe te dien. Op dié manier word dit by die wortels geplaas en effektief opgeneem. 'n Bespringstelsel is eintlik 'n klomp pipe en filters en lugkleppe wat ontwerp word om die water toe te dien aan die plant. Ehm um, wanneer klaar geinstalleer ehm um, en in die boord raak dit eintlik ehm um, niks meer met die ingenieurswese te doen nie, maar dan raak dit 'n landboukundige instrument om ehm um, die gewas mee te produseer. Net af en se landboukundige afdeling tree op as 'n skakel tussen die hidroliese in landboukundige inset verskaffers. Ons streef daarna om die meeste produkte te produseer met die minimum water. Netafim, grow more with less.